Môre môre. Dis Dinsdag die 26ste Augustus en ons gaan vandag voort met ons 3-dag reeks oor die mens, die kroon van God se skepping. Gister het ons gesels oor wat dit beteken om geskep te wees na God se beeld. Vandag kyk ons na die gelykenis, die drievoudige mens. En môre sluit ons af met God se plan en jou doel. Kom ons lees weer Genesis 1 vers 26. En God het gesê: "Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers." Daardie woord gelykenis is besonder. In Hebreëus is dit demuth. Dit beteken ooreenkoms, patroon, refleksie. Dit beteken nie ons is klein gode nie, maar dat God iets van sy eie natuur in ons gebou het. God is die 3 in 1, Vader, Seun en Heilige Gees. En hy het die mens ook drieledig gemaak, gees, siel en liggaam. Luister hoe sê 1 Tessalonisense 5 vers 23 dit. En mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak. En mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die koms van ons Here Jesus Christus. Daar is dit duidelik, die volle mens is gees, siel en liggaam. En Hebreërs 4 vers 12 sê die woord van God is skerp genoeg om selfs siel en gees te onderskei. Hulle is naby aan mekaar, maar nie dieselfde nie. Dink net hieraan. Engele is gees en liggaam. Diere is siel en liggaam, maar net die mens het al drie, gees, siel en liggaam. Dis hoekom jy uniek is. Jou gees verbind jou met God. Jou siel dra jou gedagtes, jou wil en jou emosie. En jou liggaam is die tempel waarin jy dit uitleef. En die wonder is dit, aan die kruis het Jesus gesterf vir al drie dele van jou. In Jesaja 53 vers 4 tot 5 staan daar geskrywe: Waarlik, hy het ons krankhede op hom geneem, ons smarte het hy gedra. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Nou kom ons kyk gou hierna. Vir jou gees, hy het jou sonde gedra. Vir jou siel, hy het jou smarte en gebrokenheid gedra. En vir jou liggaam, deur sy wonde het genesing gekom. Jesus het die hele mens verlos. Watter deel lei jou lewe? Jou vlees en emosie of jou gees, gelei deur die Heilige Gees en die woord van God? Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U my geskep het na U gelykenis. Here Jesus, dankie dat U aan die kruis gesterf het vir my gees, my siel en my liggaam. Heilige Gees, lei my vandag. Stuur my gedagtes, my emosies en my keuse. Ek bid vir elke persoon wat nou luister. Herinner hom of haar dat hulle kosbaar en uniek geskep is en volkome verlos in Christus is. Laat hulle lewe vandag u beeld en u gelykenis weerspieël. En vergewe asseblief al ons sondes in Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Maar moenie vergeet nie, Jesus is die lig wat red. Leef vandag so dat ander hom in jou kan sien. In jou woorde, jou keuse, jou liefde en jou lewe. Ek hoop jy het 'n geseënde Dinsdag.